Nou dit is amptelik 17 dae voor Kersfees. Kan jy dit glo? 17 dae voor Kersfees. Ek kan dit nie glo nie. Dit voel vir my asof vir die jaar te vinnig verby gegaan het. As ek terugkyk, kan ek nie eers die helfte van hierdie jaar eintlik onthou nie, maar as ek rondloop in die winkels, sien ek oral liggies, dis oral net praat van persente. Dit is, as jy in gesprekke met mense is, dan vra hulle, gaan jy weg vir die kersseisoen? Gaan jy op vakantie? Watse kos gaan julle maak? Weet jy wat, wat gaan alles plaasvind oor hierdie kersseisoen vir jou? En soos vir die mense hierdie vra vir my, dan wonder ek altyd, hoe sien ander mense Kersfees? Gaan dit oor die persente? Gaan dit oor die seevakansie? Gaan dit oor die lekker kos? Gaan dit oor die familie? Waaroor gaan Kersfees regtig? So ek wil begin met die vraag, en ek gaan dit na jou kant toe gooi, hoe sien jy Kersfees? Hoe sien jy Kersfees? Waaroor gaan Kersfees vir jou? Ek dink persoonlik dat in hierdie kersseisoen raak ons so besig met kos, met liggies, met persente, met versierings, met vakansie, dat ons eintlik kan vergeet waaroor Kersfees regtig gaan. Wel John, Kersfees gaan oor Jesus Christus wat gebore is. Ons almal ken die story. Ja, Jesus Christus is gebore, maar daar is soveel meer aan die story. Daar is soveel meer wat ons net nie altyd besef nie. So ek wil graag vandag fokus op dit. Wat beteken Kersfees regtig? Ons het groot geword, as jy in die kerk groot geword het met die naam Immanuel, God is met ons. Wie het al gehoor? Immanuel, God is met ons. Nou dit is ons tema vir vandag. Immanuel, God is met ons. Nou voordat ons eintlik kan praat oor Immanuel, God is met ons, gaan ek net 'n klein bietjie agtergrond in hierdie boodskap vir jou gee waaroor dit regtig gaan. Nou om dit te kan doen, gaan ek eers begin in Genesis. Nou kom ons begin. In Genesis lees ons dat God saam met die mens in die tuin van Eden wandel. God loop letterlik saam met Adam en Eva. Maar dan het daar sonde in die wêreld ingekom en daar het duidelik skeiding gebring tussen God en mens. God is een kant en die mens is aan die ander kant. En so, omdat sonde in die wêreld ingekom het, sê die Here, jammer julle, maar julle moet uit die tuin uit beweeg. En so trek Adam en Eva en hulle maak vir hulle self 'n woonplek, 'n huis, 'n lewe buite die tuin. En nou moet hulle leer hoe dit is om nie meer saam met God te wandel nie. Natuurlik het God nie net verdwyn nie. Natuurlik was God op 'n manier daar betrokke gewees, maar hy was nie so betrokke gewees soos wat het was in die tuin van Eden nie. En so lees ons in die hele boek van Genesis hoe dit mens is wat probeer om 'n plek te vind in die wêreld en so sien ons ook dat daar baie kere God wil nader na die mens toe sodat hy net weer hierdie verhouding kan herstel. So die hele Genesis bou op, God wil 'n nasie bou, God wil 'n tipe persoon bou wat hom aanbid met alles. En so lei dit op na God se nasie bevind homself in Egipte. En so is hulle vir 400 jaar slawe. En God kom na 'n man toe, Moses. Moses in 'n brandende bos. Ek wil hê jy moet Egipte toe gaan. Ek het gehoor hoe die mense uitgeskree het na my. Ek het die pyn raak gesien, gaan red hulle. En hier gaan Moses, en meeste van ons ken die stories, ken die verhale, gaan Moses en hier red hy hierdie nasie. En so loop hulle allemaal uit Egipte uit en hulle is nou amptelik vry. Hulle weet nie eintlik waarheen hulle op pad is nie, hulle is in die woestyn, maar al wat hulle weet, hulle is vry. En hier kom God, en hy kom lei hulle op 'n bonatuurlike manier. Kom ons lees hoe God hulle lei. Exodus 13 vers 21 to 22.
The presence of the Lord was going before them by day in a pillar column of cloud to lead them along the way, and in a pillar of fire by night to give them light, so that they could travel by day and by night. He would not withdraw the pillar of cloud by day, nor the pillar of fire by night, from going before the people. Kom ons lees dit in die Afrikaans. Dit sê dit so mooi. Exodus 13, 21 tot 22. Die Here het self voor hulle uitgegaan. Dis belangrik. Die Here het self voor hulle uitgegaan. In die dag het hy vir hulle die pad gewys met 'n hoë wolk wat voor hulle uitgaan. In die nag was daar 'n bol vuur in die lig wat vir hulle lig gegee het. Hulle kon dag en nag verder trek. In die dag was die wolk by die Israeliete en in die nag was die vuur by hulle. Die Here en die wolk het altyd by die Israeliete gebly. So hier sien ons dat daar 'n wolk in die dag is en 'n bol van vuur in die aand is. Wow. En hulle hoor by Moses dat het nou tyd is om hier die wolk te volg. Moses staan voor die mens en hy sê, julle sien daai wolk, julle sien daai bol van vuur in die lig, dag en nag. Ons gaan dit moet volg, dit is God wat ons die pad gaan wys. Dink net hoe moes dit gelyk het, dink net hoe die kindertjies vrae gevra het. Mama, papa, wat is die wolk? Wat, hoekom brand daar iets in die lig? Hoekom lyk het soos 'n bol van vuur? Hoekom volg ons hierdie wolk? Kan hierdie prentjie kry? So in die dag het hulle dit gevolg en dit het vir hulle skade weer gegee sodat hulle nie verbrand word in die woestyn nie. En in die aand natuurlik het dit vir hulle lig gegee sodat hulle kon loop. Dit is wat hulle moes gedoen het. So het hulle dag na dag gewoond geraak om te sien dat God hulle lei, maar God se teenwoordigheid word vasgevang in 'n wolk. Hulle sien en hulle leer dat God vooruitgaan en God is die wolk. God vooruitgaan en God is die wolk. En so volg hulle hierdie wolk. En toe kom hulle by die berg Sinai aan. Kom ons lees in Exodus 19 verse 11 wat eintlik nou hierso gebeur. And be ready by the third day, because on the third day the Lord will come down on Mount Sinai in a cloud in the sight of all people. Exodus 19 verse 20. The Lord came down on Mount Sinai to the top of the mountain, and the Lord called Moses to the top of the mountain, and he went up. Wat eintlik hier gebeur is, soos wat hulle dag en nag hierdie wolk nou volg, so sien hulle dat hierdie wolk beweeg en hy gaan hang oor die berg Sinai. En so hoor hulle dat daar stem uit hierdie wolk uitroep, wat sê, Moses, kom na my toe. Dit is hierdie prentjie dat die wolk God se teenwoordigheid is en so roep God letterlik vir Moses in sy teenwoordigheid in. Jy sien, dit is God se hart om ons in sy teenwoordigheid in te nooi. Dit is sy hart. En die mens kry ook 'n ander prentjie, dat die wolk hang aan die punt van die berg, en so roep daar uit die wolk uit, kom na my toe, en ons kry die prentjie, hemel en aarde ontmoet op daai berg. God nooi hom in sy teenwoordigheid in. En so vind daar baie goed plaas, en jy kan dit gaan lees in Exodus, en daar's van dit in Levitikus, wat eintlik die uitkoms van dit is. Maar een van die belangrikste goed wat eintlik daar gebeur het, is God kyk na Moses en hy kyk af na die mense saam met hom en sê, Moses, ek wil nie meer so ver van julle af wees nie. Jy sien, ek is in hierdie wolk, maar ek wil nader aan julle beweeg. Ek wil hê, jy moet vir my iets bou, jy moet vir my 'n woonplek tussen julle bou. Ons lees dit. He saw in Exodus 25 verse 8, have them built a sanctuary for me so that I may dwell among them. You shall construct it in accordance with everything I'm going to show you as the pattern of the tabernacle
and the pattern of all its furniture. Soos God sê, dis genoeg is genoeg. Ek is vir te lank weg van my mense af. Ek wil nader beweeg aan my mense. Bou vir my 'n tabernakel. Bou vir my 'n woonplek. En in die begin dit het uitgedraai as 'n tent. Bou vir my hierdie plek. Ek wil saam tussen julle woon. En hier gaan hulle. En hier bou hulle die tabernakel. Kom ons kyk wat gebeur toe die laaste tentpenne ingeslaan is vir hierdie tabernakel. Wat gebeur? Numeri 9 vers 15 tot 20. Die dag toe die tabernakel opgerig is, het 'n wolk daaroor kom hang. Gedurende die nag het dit gelyk soos 'n bondel vuur. So het dit altyd gebly. 'n Wolk in die dag en iets was soos 'n vuur lyk in die nag. Wanneer die wolk van die tent af opgelig het, het die Israeliete kamp opgebreek en het gevolg. Waar die wolk gaan staan het, daar het die Israeliete kamp opgeslaan. Op bevel van die Here het die Israeliete getrek en op sy bevel weer kamp opgeslaan. Solank as wat die wolk oor die tabernakel bly hang het, het hulle daar bly kamp. As die wolk vir lang tyd oor die tabernakel bly hang het, het die Israeliete net daar gebly en nie verskuif nie. Dit het soms gebeur dat die wolk net vir 'n paar dae oor die tabernakel stil gestaan het. So het hulle op die Here se bevel stil gestaan en weer verder getrek as hy so beveel het. Nou ek weet nie van jou nie, ek is persoonlik nie 'n kampmens nie. Ek hou glad nie daarvan om te kamp nie. Wie saam met my? Hier's 'n paar hande. Ek dink die ding van kamp wat my die meeste pla, is om my tent op te slaan. Dit voel vir my asof ek 'n doktersgraad nodig het om hierdie paar pennetjies in mekaar in te slaan en die zippie reg te kry. En net, weet jy wat, ek sukkel hiermee. Baie van julle kan kyk, wel John, jy het net nie mooi geleer nie. Iemand moet jou net mooi wys. Wel, ek wil nie. Ek sal liewer 'n stuk gemaklik wees in 'n lekker chalet iewers met 'n mooi oulike stort. En ek hou nie van kamp nie. Ek dink julle kry my boodskap. Nou wat het hier gebeur met die Israeliete? So slaan hulle die tabernakel op. Die wolk gaan en die wolk gaan hang oor die tabernakel. Dag en nag het dit so gebly. En so, weer eens het hulle gesien, God is met ons, God is by ons, God woon tussen ons. En so, as hierdie wolk opgelig het en hierdie wolk het beweeg na 'n kant toe, wat moes hulle gedoen het? Hulle moes alles plat slaan, alles, nie net die tabernakel nie, duisende huise, moes hulle afslaan en hulle moes gevolg het. Die skrif sê dat partykeer 3 dae het die wolk gehang, ander tye was dit 3 jaar wat hulle op een plek gebly het. Maar so het hulle geleer hoe om afhanklik te wees om God se teenwoordig raak te sien en God se teenwoordigheid te volg. Die vraag is wat ek vir jou wil vra is, wanneer laas het jy God se teenwoordigheid gesien en dit gevolg? Wanneer laas het jy God se teenwoordigheid gesien en dit gevolg? Gereageer op sy stem, gereageer op iemand se nood. Wanneer laas het jy sy teenwoordigheid gesien? En so trek hulle van een punt na die ander punt toe en die wolk kom en die wolk sak. Maar onthou die wolk het altyd bo op verskyn sodat hulle kon sien God is hier. So lei God hulle in die beloofde land in. En dan lees ons van Saul en dan die volgende koning Dawid. En Dawid staan eendag en 'n mens kry die prentjie in sy paleis of waar hy gebly het en hy kyk uit en hy sien dat almal bly in hierdie beloofde land. Hulle is gelukkig. Maar hy sien dat almal huise het, maar God het nie 'n woonplek tussen die mense nie. En hy besef net daar en dan, ek gaan 'n tempel bou vir God. En hy kry al die goud bymekaar, hy kry al die silwer bymekaar, al die stene, al die planne bymekaar, net voor die bouprojek begin, gaan hy dood.
En so kom sy seun Salomo en hy vat die bouprojek oor en so bou hy die tempel. Dit staan bekend as die tempel van Salomo. Die tempel van Salomo. Die dag, die inhuldiging van hierdie tempel toe dit klaar is. Kyk wat gebeur, hierdie is so mooi. Kyk wat sê Salomo, 1 Kings 8 verse 27. But will God indeed dwell on earth? Behold, heaven and the highest heaven cannot contain you. You, how much less this house which I have built. Die ander vertaling sê dat die hemele, al die sterre, kan nie die grootheid van God beskryf nie, kan nie die grootheid van God bevat nie. Wat is hierdie tempel wat ek gebou het? Sal u regtig hier kom woon? En hulle bid, en God sê ja. En weer eens, sien hulle en beleef hulle dat God tussen hulle en saam met hulle woon in die tempel. Maar die probleem met hierdie was, is dat mense het op 'n plek gekom wat hulle God net op een plek gesien het. Hulle het God net gesien in die tempel. Jy loop verby die tempel, jy weet die leek, dink jy toe moes dit gewees het. Jy loop verby die tempel en jy sien, dit is God wat hier woon. Maar soos wat die jare verby gegaan het, so het hulle minder en minder en minder en minder na God toe gehardloop en God gedien. Hulle het weg van God afgeloop, want jy sien hulle het 'n prentjie, God is net op een plek en God is nie net op een plek nie. En toe, keer op keer sê God, kom terug na my toe, kom terug na my toe, kom terug na my toe, en dit het nie gebeur nie. En toe sê God, waar? Ek gaan toelaat dat die Babyloniërs inkom en alles verwoes. En 586 voor Christus kom die Babyloniërs in en hulle verwoes Jerusalem. Hulle verwoes alles en hulle breek die tempel af en die ouens en die vroue en die kinders wat oorgebly het, was in ballingskap ingeneem en daar was hulle as slawe. Hulle het in ander vreemde lande gebly en hulle het verlang na God. Hulle het verlang na die teenwoordigheid van God. Dink net, jy word groot met God is daar, God is daar, God is daar. Hier kom 'n vyand in en God is nêrens meer nie. Hoe sal dit lyk as God nie meer in ons wêreld is nie? Dit het hulle verwoes, hulle was stikkend. En eendag staan hulle by riviere, by Babylon. En ons lees dat hulle die volgende gesing het, die volgende geskryf het, en ons lees dit in Psalm 137. Soos wat ek hierdie gaan lees, miskien kom die lied wat gesing is, wat baie bekend is, na jou kant toe. Psalm 137, by the rivers of Babylon, there we sat down. Wie kry die liedjie? Yeah, we wept when we remembered Zion. Vers 3, full there they carried us away, captive, required of us a song. Vers 4, how shall we sing the Lord's song in a strange land? Dis waar vandaan die lied kom. En God hoor hoe hulle uitroep, weer eens, soos wat hy hulle gehoor het in Egypte. En hy laat toe dat die jaar 539 voor Christus kom die Perse en hulle vernietig die Babyloniërs. En so die koning, die nuwe koning sê, weet jy wat, in my koninkryk werk het anderste. Solank julle net ons gode respekteer, kan julle aanbid soos wat julle wil aanbid. En as julle wil huis toe gaan, kan julle maar weer huis toe gaan. En so, dit is waar sommige Jode weer terug na Jerusalem toe gegaan het om weer die tempel te herbou. Miskien lees ons of herken hierdie stories van Nehemia, Esra. Dit is hulle wat terug uit Babylon uitgegaan het. En hier probeer hulle vir jare na jare na jare die tempel bou. En so op die ou einde het hulle dit reg gekry. Koning Herodes het toe finaal die tempel klaargemaak en hy het goed somme bygesit om dit mooier te maak. Dit was een van die wonders van die wêreld. Mense, nie Jode nie, het van reg oor die wêreld afgekom om te sien, hoe lyk hierdie tempel, hoe lyk hierdie woonplek van God.
En dit is waar Jesus inkom. Dit is waar Jesus inkom. Kom ons lees waar die engel na Maria toe gekom het en die volgende gesê het. Matteus 1 vers 23. Die maagd sal swanger word. Sy sal aan 'n seun geboorte gee en die mense sal hom Immanuel noem. Hierdie naam beteken God is by ons. God is by ons. Nou dink net, as jy 'n Jood was en jy het hierdie storie gehoor, ek dink dit sou baie vreemd geklink het. Baie mense hak vas by die idee, 'n maagd, wie nie saam met 'n man was nie, wat 'n kind gekry het, dis onmoontlik, dit kan nie gebeur nie. Almal hak by daai een vas, maar wat soveel groter is, hoe kan jy dan die kind wat gebore is noem, Immanuel, God is by ons? Nee, God is nie by ons deur 'n kind nie, God is by ons deur die tempel. Kyk hierdie mooi magtige tempel wat ons gebou het. Hoe kan jy sê dat hierdie kind loop rondloop met die teenwoordigheid van God? Dit kan nie so wees nie, en dit is hoekom mense Jesus gehad het. Want hy het rondgeloop en sê, ek is die een wat julle gaan vrymaak. Ek is die een, julle hoor al vir jare lank iemand kom, dit is wie ek is. Hulle het nie van hom gehou nie. Maar weer eens kry ons hierdie prentjie, die wolk. Die mens is op die grond en God is in die lig en God sê, nee, julle moet my teenwoordigheid ervaar beleef. So kom die wolk nader en hy kom hang oor die berg. Maar dis nie goed genoeg nie, hy sê, ek wil nie net woon hier so by die berg nie, ek wil tussen julle woon, en so kom die wolk af, en hy kom hang op die tabernakel, maar God het gesien, dit is nie goed genoeg nie, en toe trek hy in die tempel in, en toe sê hy nog steeds, dit is nie goed genoeg nie, my mense verstaan nie, ek wil nader aan hulle beweeg, ek wil in verhouding staan met hulle. En die enigste manier wat God sy teenwoordigheid regtig aan ons kan openbaar, is om te sê, wel, om tussen en saam met julle wees, gaan ek dan 'n mens moet raak. Immanuel, God is by ons. En Jesus loop. Kan julle sien God se hart? Hy wil by ons wees, naby ons wees, saam met ons wees. En Jesus loop en hy leer sy hele lewe lank, wat is die weg, wat is die waarheid. En so gaan God homself en weet dat hy op die kruis moet gaan hang, sodat almal toegang kan hê tot hierdie teenwoordigheid. En Jesus gaan dood. 3 dae daarna staan hy op en hy oorwin die dood. En so weer eens, tot na die dood sê God, nee, ek wil nog steeds weer saam met my mense wees. En so lees ons van waar Jesus weer tussen die mense loop, maar toe kom daar dag, en hierdie is belangrik, as jy 'n bietjie gedagtes iewers heen gegaan het of aan die slaap geraak het, kom gou terug na die boodskap toe. Daar kom 'n dag wat Jesus voor sy disippels weer eens op 'n berg staan en hy sê, dit is tot julle voordeel dat ek vandag loop, dat ek vandag weer terug gaan na die Vader toe. En hy seën hulle, en wat gebeur? Waarin is Jesus opgevat en weggeneem? 'n wolk. Is dit nie mooi nie? Hy word weggeneem in 'n wolk waar almal dit weer eens, soos die hele Ou Testament was dit sigbaar gewees, so was Jesus ook sigbaar in die wolk gewees, en hier gaan Jesus weer op, en dink net hoe moet dit voel, jy sien, dat die lewendige God tussen jou loop, hy gaan dood, en hier loop hy weer saam met jou, en hier op 'n dag sê hy, ek moet gaan, ek dink, daai was seker die dag wat ek persoonlik, as ek in daai tyd geleef het, die moeilikste sou was, en toe, kom daar 'n dag, wat die Heilige Gees uitgestort word. En hoe was dit uitgestort? Hulle het gewag en hulle het gebid. En hoe dit gelyk, wat was die teken? Tonge van vuur bo hulle. En so was hulle gevul met die Heilige Gees. Jy sien, dit gaan altyd hand aan hand. Die wolk, die vuur. Die wolk, die vuur.
En omdat die Heilige Gees afgekom het, het hy nie net afgekom en hier kom bly nie, nee, hy het letterlik in ons inkom trek. Lees hierdie skrif saam met my. 1 Corinthians 3 verse 16. Do you not know, this Paulus wat hier so vir die Korintiërs sê, do you not know and understand that you, the church, kyk gaan na die persoon langs het, die sê vir hom, the church, you the church, are the temple of God, and that the Spirit of God dwells, hier is belangrik, permanently in you, collectively and individually. Wow. Die hele Ou Testament is die prentjie, God se hart is om nader aan die mense te kom en so gaan hy vooruit met die wolk en hulle volg die wolk, hulle volg die wolk, hulle volg die wolk. Maar nou, vir ons is dit anders vandag. Nou het God met al sy teenwoordigheid, al sy vuur, daai passie, binne in ons kom trek en nou loop ek en jy rond met sy teenwoordigheid, met sy vuur. Besef ons dit. Ek dink ek moet my elke dag herinner daaraan. Dis te goed om waar te wees. Die lewendige God bly nie in 'n plek nie, nie hy bly in 'n mens. Ons, sy kerk. En nou kan ons uitgaan en ons kan lewe spreek en ons kan mense se lewens verander met die krag wat binne in ons is. Ons hoef nie meer rond te trek agter 'n wolk aan nie. Nee, die wolk het sommer God se teenwoordigheid in ons inkom trek en nou waar ook al ons beweeg, daar beweeg die wolk. Waar ook al ons beweeg, daar beweeg die vuur. Dit is die krag van God in ons. Ek sluit af met hierdie skrif. Revelation 21 verse 3. And then I heard a loud voice from the throne saying, see, the tabernacle of God is among men, and he will live among them, and they will be his people, and God himself will be with them as their God, and he will wipe every tear from their eyes, and they will no longer be deaf, and there will no longer be sorrow and anguish, or crying or pain, for the former order of things has passed away. For the former order of things has passed away. And he sits on the throne, and he said, behold, I am making all things new. Also he said, write these words are faithful and true. They are accurate, incorruptible, and trustworthy. And he said to me, it is done. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. To the one who thirsts, I will give water from the fountain of water of life without cost. Wat vir my so uitgestaan het in hierdie gedeelte is, daar is iets niets. Daar is iets niets wat gebeur het. Ja, dit het wel 2000 jaar terug gebeur, maar het kan ook steeds vandag vir jou iets niets wees. Sy gees in jou, en sy gees vir jou. Maar die vraag is, wanneer laas het jy sy teenwoordigheid raak gesien en dit gevolg? Wanneer laas het jy gereageer op die teenwoordigheid wat in jou is? Ek dink die boodskap van vandag is om te sê, God is nie ver nie, maar God is naby. So naby dat hy binne in ons is. Maar miskien sit jy hier en jy sê, Paul John, dis 'n mooie boodskap. Ek hou van jou tentjie wat jy hier voorgesit het. Ek hou van die wolk story, die tempel story. Maar ek voel nie sy gees nie. Ek ervaar nie sy teenwoordigheid nie. Jy praat van 'n lewendige God wat binne ons woon, wel ek weet nie eens of hierdie lewendige God regtig in my belang stel nie. As dit jy is, jy is nie hier net omdat jy gekies het om hier te wees nie.
daar is iets groters wat jou gelei het om vandag hier te wees. En dit is God se Gees. Ek weet, miskien sê, wel, iemand het my net genooi, wel, God het gewerk. Wel, hulle het gesê, ek kan na die tyd wil ek kom eet, God het gewerk. Ons kan nie uit die vertrek uitloop, sonder met die wete dat God in ons is nie. Daar is soveel van ons wat hier inkom in die tempel buite, lyk mooi. Dit lyk gesond, dit lyk goed. Maar binne weet jy, in die aande kan jy nie slaap nie. Binne weet jy dat jy so worstel met jouself, is daar God, is daar nie 'n God nie. Binne in jou worstel jy so, hoekom werk die Here nie deur my nie? Is daar iets wat ek verkeerd gedoen het? Is ek nie goed genoeg nie? As dit jy is, wil jy nie 'n stap van geloof neem en opstaan vandag nie? Ek dink ons almal kan. Ek dink ons almal het God meer nodig. Ek dink ons almal kan God meer beleef op 'n ander manier. As dit jy is, wil jy nie opstaan vandag nie. Het jy God meer nodig? Wil jy God meer ervaar? Kan ek vra Fanie, laat ons net die ligte afsit, asseblief. En ek gaan vra Kobus dat ons 'n lied speel. En in hierdie lied, as jy 'n begeerte het, 'n behoefte het, dat God jou moet aanraak vandag, wil jy nie voor kom staan nie? Wil jy nie kom kniel nie? Jy gaan 'n span wees wat jou wil bedien vandag, wat vir jou wil bid, wat jou wil seën, wat saam met jou in geloof wil staan. Is dit reg? Dankie, ons kan maar die lied begin speel. Luister net na die woorde van hierdie lied. Whispers the sound.